Ons hier by Adventiste Wêreld Radio Afrikaans is so opgewonde om saam met u te aanbid, elke aand as 'n groot geestelike familie in u huis. Ons het baie tyd spandeer om vir u elke aand se lesing uit die boek Maranatha te bring, maar meer kindervriendelik en in Afrikaans. En gedurende Junie gaan ons spesifiek kyk na dit wat als gaan gebeur voor Jesus Christus terugkom. Aanbidding het ook lofsang nodig. Daarom deel ons bekende koortjies vir elke ouderdom in die gesin om saam te sing. En gebed. Vriende, gebed is so belangrik, want die gesin is 'n gunsteling teiken vir Satan. En daarom gaan ons u en u gesin elke aand spesiaal opdra aan God. Maranatha vir die hele gesin, net hier op Adventiste Wêreld Radio Afrikaans.